Vrienden, goeiemorgen. Het is koffiekeier 74 en hier in die Karstens huishouding is ons al so 50% normaal. Jeanne Marie werk al hele ruk lang en Marie-Louise, ons matriekmeisiekind, gaan vandaag school toe. Of dit nou vir een dag of een week of drie weke is, ons sal nie weet nie, ons vir het maar as vir het kom. Ek self is nog nie voluit bezig met al die normale bybelstudies vergaderings en al die goed nie. Maar ja, ons leven begin na normaal te terugkeer. Dit gaan een nieuwe normaal wees. Daarover het ons ons nou al baie gepraat. Ek wil vanoggend so bietjie net eintlik probeer saamvat van die spreuke waarby ons die afgelope drie dae stilgestaan het. Daar is ons nou so 31 hoofstukke in die spreuke boek, wyshede van Salomo wat hy geskryf het, en hoofsaaklik Salomo, daar is ander ook, maar die hoekom is al hierdie wyshede, al hierdie spreuke neergeskryf? Ou sou letterlik vir 'n jaar of meer seker by elkeen van hierdie spreuke individueel kon stilstaan en vra, wat beteken dit vir my en jou lewe op verskillende vlakke ook? Ek wil vanoggend gesê, so half net dit probeer saamvat om te sê, maar wat is die doel daarvan? Salomo skryf hierdie wyshede, hierdie spreuke neer, hoofsaaklik dan nou, vir Dawid, om vir hom te wys, maar hoe kan 'n koning met 'n stuk wysheid regeer? Hoe kan 'n koning met 'n stuk wysheid leef? En dan lees ons in Spreuke 1 vers 2, die doel daarvan, hy sê, die spreuke is bedoel om mense wysheid te leer en hulle te onderrig, sodat hulle sal weet wanneer hulle verstandig praat. Soos hulle behoorlike opvoeding ontvang en 'n sin vir regverdigheid, reg en billikheid hê. Nou vriende, hoor mooi hierdie laaste drie woorde. Die spreuke gaan oor wysheid, sodat iemand regverdig, reg en billik kan lewe. As jy terugdink aan die drie spreuke wat ons nou Vrydag, Saterdag en gister hanteer het, dan is my vraag, wat sê dit vir jou en jou lewe oor regverdigheid, oor reg en oor billikheid? En dan dink ek kan 'n mens sekerlik die spreuke eintlik almal saamvat deur te sê op 'n manier, as jy 'n lewe leef waarin jy probeer goed doen vir ander, vir 'n gemeenskap, dan glo ons is jy redelik op die regte pad. Wat is die goed wat jy mee besig is? Daar by die huis, op jou eie, of by die kantoor, of in jou vriendekring, of in jou familie opset, wat is die goed wat jy doen, wat jy probeer doen om goed te doen vir ander? En wat sê dit van, soos Spreuke 1 vers 3 sê, regverdigheid en reg en billikheid? Want ek glo met my hele wese, dat as ons so leef, dan leef ons naby aan die hart van die Here. Kan ek dit prakties probeer toepas vir oggend vriende? Daar is 'n klomp goed wat gebeur in ons land en in die wêreld op die oomblik rondom die koronavirus. Daar is 'n klomp regulasies wat vir ons irrasioneel is in die sin maak en selfs die hof sê dis irrasioneel. Maar op die ou end kan ek en jy optree op twee maniere. Die een kan wees om te sê, maar ag, ek sit in kerm en kla en ek vertel heeltyd so sleg alles en almal is. Ek kan so optree dat mense negatief raak, negatief beïnvloed word deur my, dat mense sinies raak oor die lewe, dat mense in opstand kom dalk, of ek kan optree om te sê, maar wat is die groter prentjie? Wat is die, so Engels sê, wat is die big picture van wat aangaan in die op die oomblik? En dan kan ek vra, maar goed, hoe doen ek dan so dat daar 'n stuk regverdigheid en reg en billikheid na vore kom? Dink 'n bietjie vanoggend oor jou eie lewe. Oor dit waarmee jy vandag besig gaan wees. En in watter opsig gaan jy dit so kan doen dat regverdigheid, reg en billikheid na vore kom? Kan ek dit op 'n ander manier probeer sê? As jy vir 'n kind of 'n kleinkind van jou 'n klomp wysheid moes oordra sodat hy of sy sou kon regeer oor 'n bepaalde land as 'n koning of as 'n president, wat is die wyshede wat jy graag aan hom of haar sou wil gee om te sê, maar my kind, leef met hierdie wysheid, want dit gaan vir jou en almal wat saam met jou in daardie opset is, verder bring. Dink dis dalk die toets, vriende. Hoe leef ek en jy sodat regverdigheid, reg en billikheid op alle vlakke in ons lewens na vore kom? Mag jy dit vandag onder leiding van die Heilige Gees ontdek, dat die Here opnuut weer vir jou wys, waarmee is jy besig en waarmee kan jy besig wees om met 'n stuk wysheid te leef? Kom ons sit en bid ons saam.
Vader, ook vanochtend op hierdie maandagochtend wil ons voor u stil raak en wil ons voor u sê dat ons hele leven onder beheer van u Gees wil plaas. Dat ons elke gedachte en elke woord en elke ding wat ons doen in u handen wil plaas en sê, Heere, lei ons. Lei ons dat ons so sal optree, so sal dink, so sal doen, dat u verheerlik word daarmee, dat ons leven spreek van wysheid. Wysheid wat nie mense se slimmigheid is nie, maar een stuk goddelike wysheid om te sê, hoe kan ek leef dat regverdigheid, reg en billikheid op alle vlakke van my leven sigbaar raak. Here Jesus, wanneer ons hierdie week in die oog kyk en wanneer ons gaan besig wees met 'n klomp goed, met 'n klomp belangrike dinge, met 'n klomp dinge wat 'n verskil kan maak in die koninkryk, dan is my gebed dat u ook vir ons dit sal gee. As ons as gemeenteraad vanaand by mekaar kom om te gesels oor die pad vorentoe en die hou van eredienst op hierdie stadium, as die kinders en die onderwysers vandag by die skole aankom, as ons in die week by mense wat gediagnoseer is met kanker gaan sit en saam met hulle praat oor die pad vorentoe, as ons saam met 'n gesin en familie stil raak wat 'n geliefde aan die dood afgegee het, op alle vlakke, Here Jesus, wil u gee dat u wysheid ons lewens sal rig. Dit vra ons nie omdat ons dit verdien nie. Ons bid dit ter wille van u koninkryk ook hier op aarde. Daarom bid ons dit in u naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker dag verder. Geniet hierdie dag ook, leef met wysheid en vir al ons matrikulante wat vandag terug aan skool toe, sterkte vir julle ouens en meisies. Ons hoop dit gaan ook goed met julle daar. Die ouetjies wat nog by die huis is, sterkte ook daar vir ma en pa wat as onderwysers moet optree. Oupas en oumas wat verlang na julle klein goed. Ons dink aan julle. Mag die Here regtig vir ons toevou met sy genade en sy liefde elke oomblik. Geniet jou koffie, ons sien mekaar môreoggend weer. Totsiens.